Solidariteit Helpende Hand het van dese maand 'n veldtog van stapel gestuur. Hierdie is 'n bewusmakingsveldtog wat onder ons maatskaplike werkdienste afdeling uitgevoer is. Jy sal oor om te gaan kyk na wat die edele roeping en die belangrikheid is van die rol van 'n maatskaplike werker binne in haar of sy gemeenskap. Nou, as deel van hierdie bewusmakingsveldtog het ons nou vandag hierdie paneelgesprek waar ons juist die vraag gaan antwoord wat baie mense vra. En dit is daar nog krag in die maatskaplike werk professie? Ek stel graag my paneel aan julle voor. Ek is Renée Roo, adjunkuitvoerende hoof van Solidariteit Helpende Hand. En ons het vandag vir Christia Potgieter. Sy is ons hoof van ons maatskaplike werkdienste afdeling by Solidariteit Helpende Hand. Dan het ons ook vir Willie Spies. Hy is direkteur van Hurter en Spies Prokureurs. Dankie Henda van der Merwe dat jy ook vandag by ons aansluit. Sy is die direkteur van CMR Gauteng Oos. En dan ook ons direkteur van Solidariteit Helpende Hand, Annes Meet. Baie welkom julle en dankie dat julle vandag saam met ons sal gesels. Nou, daar is in die verlede 'n groot wanpersepsie oor wat 'n maatskaplike werker is en wat die rol van 'n maatskaplike werker in haar gemeenskap is. Nou, by Helpende Hand het ons in Maart 2023 'n peiling van stapel gestuur om juist te kyk wat die gemeenskap se gevoel is oor 'n maatskaplike werker. 147 respondente het deelgeneem aan hierdie peiling en 99% van hulle het getuig dat hulle voel dat maatskaplike werkers werklik nodig is in hulle gemeenskap. 79% van hierdie respondente het aangedui dat hulle alreeds in die verlede met 'n maatskaplike werker iets te doen gehad het of saam met hulle gewerk het, waarvan 90% 'n positiewe ervaring gehad het en 10% 'n negatiewe ervaring. Nou die afgelope tyd was daar verskeie negatiewe uitlatings wat gemaak is rondom maatskaplike werkers en die professie. Wil jy my eerste vraag gestaan vandag aan jou, voel jy dat hierdie uitlatings en hierdie kritiek is geldig of al dan nie? Renée, die vraag kan nie met 'n eenvoudige ja of 'n eenvoudige nee beantwoord word nie. Ek dink die navorsing waarna jy verwys het, het eintlik reeds aangedui dat vir 90% van die gevalle getuig die publiek van positiewe ervarings en geen kritiek nie. Daar is altyd 'n klein persentasie kritiek, daar is altyd 'n klein persentasie foute wat gemaak word. En dis daardie 10% waaroor 'n mens moet gesels. Wanneer mens oor daai 10% gesels, is dit belangrik om te weet dat dit nie 'n kwessie is van 'n geregverdigde of 'n ongeregverdigde kritiek nie. Maar wat dit wel is, is 'n samelewingsorde wat totaal en al verander het die afgelope 30 jaar. 30 jaar gelede het ons in 'n samelewingsstruktuur gewerk, in 'n staatsstruktuur waar daar staatssoewereiniteit gegeld het. Nou daai staatssoewereiniteit het ook behels dat mense wat openbare ampte verrig het en die statutêre werk van 'n maatskaplike werk is ook 'n openbare amp, dat hulle so 'n bietjie verhewe bo kritiek gestaan het. Binne die nuwe grondwetlike bedeling het ons 'n nuwe stelsel. Dis 'n stelsel van verantwoordbaarheid. Dis 'n stelsel van menseregte. Dis 'n stelsel van die geregverdigdheid van vrae van vrae en die litigasie wat daaruit voortspruit. So ons is vandag in 'n litigerende samelewing. Daar word oor elke denkbare ding gelitigeer. Mediese nalatigheidseise word teen dokters ingestel. Nalatigheidseise word teen prokureurs ingestel. En net so moet maatskaplike werkers ook weet dat hulle nie vrygestel gaan word van hierdie absolute mikroskoop wat geplaas word op hulle werk om te kyk of hulle verantwoordbaar opgetree het in 'n betrokke geval nie. Waar laat dit die maatskaplike werker? Dit laat die maatskaplike werker by die posisie waar sy nog steeds moet doen wat sy altyd gedoen het en sy moet dit goed doen. Maar saam met die doen wat jy nog altyd gedoen het, is daar 'n sterkie by. Jy moet dit wat jy nog altyd gedoen het op 'n manier doen met die wete dat iewers vorentoe daar 'n baie goeie kans is dat hierdie werk wat jy gedoen het onder vergrootglas en selfs 'n mikroskoop geplaas gaan word. En daar gesoek gaan word na elke denkbare foutjie, elke denkbare oordeelsfoutjie wat gemaak was. Wat maak 'n mens dan daarmee? En dit is 'n waarheid wat geld vir elke professie. Of jy nou 'n dokter is wat verslag moet skryf oor 'n pasiënt wat jy gesien het,
of jy 'n prokureur is wat instruksies neem by 'n kliënt en namens sy kliënt moet optree, en of jy 'n maatskaplike werker is wat 'n onderhoud voer of wat groepwerk of gevalle werk gaan doen waar ook al, is die noodsaak van doeltreffende, akkurate rekordhouding uiters belangrik. Maak 'n nota van elke gesprek wat plaasvind. As jy 'n e-pos ontvang, beantwoord die e-pos. As jy 'n telefoonoproep maak of ontvang, bevestig daardie gesprek per e-pos, sodat daar 'n baie mooi papierspoor, 'n baie duidelike rekord bestaan van wat gedoen is, hoe dit gedoen is en hoe jy as 'n professionele persoon by die antwoorde uitgekom het waarby jy uitgekom het. As 'n mens dit doen, is jou kanse om na die tyd, wanneer daar vrae gevra word oor 'n oordeel wat geveld word, dan is jou kanse om met vleiende vaandels daardeur te kom net soveel beter. So, in kort is my antwoord aan maatskaplike werkers, hou aan om die regte ding te doen. Die werk wat julle doen is onmisbaar. Maar doen die regte ding en hou baie goeie boek daarvan. As jy dit so doen, is die risiko's minder en die werk kan voortgaan. Hannes, as mens dan nou luister na die kommentaar en die kritiek, dan kan mens nie help om te wonder, hoe sal 'n gemeenskap lyk en hoe sal 'n toekoms lyk sonder maatskaplike werkers nie? Hoe voel jy sal so 'n gemeenskap enigstens kan funksioneer sonder maatskaplike werkers en hoe sal so 'n toekoms vir 'n Suid-Afrika lyk? Die wêreld van ons gemeenskapsontwikkeling maatskaplike werkers het vir ons by Helpende Hand het gewys dat dit ondenkbaar is dat jy nie maatskaplike werkers in samelewing het of kan hê nie. Hulle moet daar wees, hulle moet meer word, die hulpbronne moet beskikbaar gestel word. Eintlik besef ons al meer dat die toekoms sonder maatskaplike werkers vir ons 'n reuse ramp in Suid-Afrika gaan veroorsaak. Ons is bekommerd oor beerdkrag, ons is bekommerd oor water, ons is bekommerd oor korrupsie in die regering, ons is bekommerd oor so baie dinge. Ons is te min bekommerd oor die maatskaplike krisis wat voor ons deurlê. En vir maatskaplike krisis het jy maatskaplike werkers nodig op elke terrein van maatskaplike werk. Die maatskaplike professie is 'n groep werkers wat in verskeie dele van die samelewing werklik hulle staal wys en 'n reuse verskil maak. Daarom kan ons nie indink dat jy hierdie maatskaplike werkers uit die samelewing verwyder nie, of dat hulle minder word, of dat hulle swaar kry, of dat hulle nie veilig voel in hulle beroep nie. Dit is eintlik vir die hele Suid-Afrikaanse samelewing 'n sterk roeping en opdrag om te kyk dat ons maatskaplike werkers so sterk maak as moontlik, dat ons seker maak dat hulle die hulpbronne om werk te doen en dat ons dit vir hulle so maklik as moontlik maak. Dis 'n reuse uitdagende beroep en daarom kan ons en ons by Helpende Hand sien ons wat elke dag vir mekaar kan ons vir maatskaplike werkers verwag om te doen wat ons almal moet doen nie. Die beskerming van die professie van maatskaplike werk is ons almal se roeping en ons almal se taak. Ons kan ons nie indink in 'n wêreld sonder maatskaplike werkers nie. So ons moet almal sorg dat hulle sterker word, meer word en kan doen wat hulle moet doen. Dankie Hannes, ons waardeer. En dan my volgende vraag wil ek dan graag aan jou stel en dit is, ons het nou gehoor dat 'n gemeenskap nie kan funksioneer sonder maatskaplike werkers nie en dat 'n toekoms sonder maatskaplike werkers glad nie goed lyk vir ons nie. Ek wil vir jou vra Henda, hoekom voel jy dat maatskaplike werkers daar moet wees en wat behels die krag van die maatskaplike werkprofessie binne-in 'n Suid-Afrika of binne-in 'n land soos ons in? Baie dankie vir daai baie belangrike vraag, René. Vir toe hadden nou so praat, Hannes en Willie, weet jy, dan kan ek myself nie 'n gemeenskap voorstel sonder maatskaplike werkers en rare. Jy weet, ek is baie bly oor die positiewe navorsing. Jy weet, dat mense besef ons is belangrik, maar ek dink ook nie mense besef altyd hoe belangrik is die maatskaplike werker nie. En as jy kyk na wat in ons samelewing aangaan, die geweldige groot maatskaplike uitdagings. Jy weet, ons praat van hierdie maatskaplike reëse en daar is geweldig baie statistieke, maar ek het net 3 wat ek hier wil uitlig. En die eerste ene is die kinders, weet, het jy geweet dat daar elke aand is al 1 uit 3 kinders wat honger gaan slaap. En dan die tweede belangrike een is in 2021 was al 200.000 leerlinge wat uit die skole uit is. En dan die laaste baie belangrike een is verkrachting van vrouens, is dat daar in 4 maande se tyd is al byna 10.000 vroue verkrag. En dit is skrikwekkend. Jy weet vir ons, dat as jy net dink, hierdie is statistieke wat aangemeld is. Jy weet, die mens praat nou nie eers oor die wat nie aangemeld is nie.
maar die impak wat het het op een gesin, die impak, kinders wat honger gaan slaap, jy weet wat, volgende dag moet hulle school toe gaan, het beïnvloed hulle konsentrasie, vrouwens wat verkracht word, wat moeders is van gesinne, die impak wat dit het, maar bykie nader aan ons, jy weet ons CMR Gauteng Oos, jy weet ons doen elke jaar een jaar verslag, en die een statistiek wat uitgestaan het was, dat daar was 77% toename van kinders met onbeheerbare gedrag, en dit is baie hoog, jy weet maar wat bedoel ons met onbeheerbare gedrag, dit is kinders wat uit die skool uitgaan, kinders wat droos, dit is kinders wat steel, wat ander kinders aanrand in die skool. Ons allemaal sien het al hoe meer en meer, die media, kinders wat mekaar met messe steek, daar is werkelijk probleme, dat die skool later nie meer die kinders in die skool wil doen. So as ons nou kyk, die verskil wat ons maak, is dat ons maatskaplike organisasie, die CMR, is 'n kinderbeskermingsorganisasie, en kinders het regte, dit is in die konstitusie van die land vervat. Die staat moet sorg dat kinders regte beskerm word. Daar moet welsynsorganisasies wees. Jy weet so, die verskil wat ons maak, is net, dis ongelooflik belangrik, die verskil wat ons maak. En, dit is so, ons kan baie daar oor praat, kyk, ons is 'n organisasie met statutêre magte, ons moet baie keer met ons kinders verwyder. Jy weet, as ek dink, foto's wat die maatskaplike werk is vir my, stuur partye keer, jy weet, van hoe dit thuis lyk, jy weet, ek het enige foto gekry van die ene huis was, oorvat met kokkerotte. Dit was regtig 'n gesig om te sien. En kinders word verwyder uit daai omstandighede. En dan is dit nou so, weet, as ons kinders verwyder, is ons in die moeilikheid. Maar as ons dit nie doen nie, is ons ook in die moeilikheid. Maar die maatskaplike werker is regtig 'n baie vaardige persoon. Weet, want sy kan inbeweeg en sy kan 'n verhouding bou met daai gesin en sy kan kinders red. Maar dit gaan nie net oor om kinders te red nie, dit gaan ook oor om die hele gesin te help, om gesinne te versterk ook. Maar verder is maatskaplike werkers persone wat ook talentvol is, wat baie vaardighede het. In die opsig dat hulle kan in gemeenskappe ingaan met die hele gemeenskap werk, maar dit gaan ons nie net oor om mense, jy weet, handouts, as ek al Engelse woord kan gee, om net te gee al die tyd nie. Mense moet hulle self bemagtig. En dit gaan ook daaroor dat hulle kan met groepe werk, hulle kan met gesinne werk, hulle kan met kinders werk. Jy weet, so my droom is, as ek 'n bietjie kan droom, nie, is honderde duisende maatskaplike werkers, jy weet, in hierdie land, dan glo ek sal al verskil wees. Jy weet, hoe meer maatskaplike werkers, hoe beter. Maar die professie stel baie hoë eise, en by ons organisasie is dit belangrik om dit te beskerm, want is emosionele werk, emotional labor, so wat hulle in Engels sê, dat dis uitputtend vir maatskaplike werk, sy werk emotioneel, sy is besig met haar werk, en skielik kom jy 'n groot krisis, en sy moet toetree. So ons stel grense, want ons moet hulle beskerm. Jy weet, ons het 'n program, emosionele welstandsprogram vir ons maatskaplike werkers. En ja, jy weet so, ek dink werklik die maatskaplike werkprofessie is, ek kan daarmee net hiermee afsluit, is dat so wat Hannes hulle ook gesê het, is so belangrik. Jy weet, ons kan nie sonder maatskaplike werkers funksioneer nie, maar maatskaplike werkers maak 'n verskil, want hulle gaan in by gesinne, waar dit is 'n baie persoonlike ruimte, maar daar is hoop, hulle kan help, hulle is vaardig, jy weet, om mense te help, jy weet, om te praat. So ja, baie dankie. Baie dankie, Henda, dit is nou net soos wat jy daar sê. Maatskaplike werkers speel regtig 'n kardinale rol binne in ons samelewing en in ons gemeenskappe. En hulle moet gekoester word en hulle moet gesien word as 'n vennoot van die staat, veral as die staat ernstig is oor die nasionale kinderbeskermingsplan in Suid-Afrika. En dit lei my dan nou na my volgende vraag by Christia. En Christia, my volgende vraag aan jou is,
Word maatskaplike werkers werklik beskerm in hulle regte, in hulle professie in ons land? Renai, die algemene persepsie wat ons as maatskaplike werkers het, is dat die Raad van Maatskaplike Dienste nie die nodige ondersteuning bied nie. Daarom moet ons as maatskaplike werkers dan self verantwoordelikheid vat vir ons beskerming binne ons beroep. Gelukkig is daar organisasies soos die Solidariteit Maatskaplike Beroepsnetwerk wat juis as waghond vir ons beroep of ons professie optree. Nou, hulle het laas jaar het die beroepsnetwerk opleiding by Solidariteit leer vir ons gegee en waarskynlik gaan hulle dit ook hierdie jaar doen. So hierdie opleiding is juis gerig op ons professie en riglyne wat ons kan help om ons in ons professie te beskerm. So hierdie beskerming is op twee vlakke. Die eerste is natuurlik ons beveiliging, ons fisiese beveiliging van ons maatskaplike werkers en dan op 'n professionele vlak wat riglyne en stappe vir ons gee sodat ons seker maak dat daar nie aanslae op ons is nie. Soos meneer Spies ook gesê het, is dit belangrik om dan versigtig te wees in veral in hierdie tye hoe ons werk doen en seker te maak dat daar 'n papierspoor is. So hier is maar net 'n paar voorbeelde wat tipies in die opleiding voorkom. Dankie Christia. Ja, soos wat jy nou daar tereg sê, ons maatskaplike werkers moet beskerm word en ons het ook 'n rol om te speel as maatskaplike werkers om onsself ook te beskerm. Maar hoe sou jy sê kan ons seker maak dat die beroep verval nie en dat die beroep in geheel beskerm word? Renai, eerstens is dit goeie universitaire opleiding. Hierdie bly die basis vir maatskaplike werkers om hulle self te kan beskerm. Met ander woorde, goeie teoretiese onderbou en sowel as die blootstelling aan praktiese werk. Navorsing wat ook by hierdie maatskaplike departemente by die universiteit gedoen word, sowel as instellings soos Solidariteit se navorsingsafdeling, dit waarborg dat ons maatskaplike werk steeds op die maatskaplike voorgrond is en dat ons seker is daardie tipe akademiese werk bly behoue. Verder veiligheidsnet is ons netwerk en ons forumgroepe wat dan as rigsteen en ondersteuning vir ons maatskaplike werkers bied. Hierdie kan in persoon wees en soms is dit ook op WhatsApp groepe. Daar word ook altyd gekyk na die hulpbronne soos wat Hannes vroeër genoem is. En hierdie hulpbronne, ons het nodig dat hierdie hulpbronne beskikbaar gestel word en hier speel ons gemeenskap 'n baie belangrike rol. Dan is dit ook vir ons altyd wat ons in gedagte moet hou is dat om op grondvlak hulp te kan bied moet hulp gedesentraliseer word. Wat nou die teenoorgestelde is wat ons departement van maatskaplike ontwikkeling doen, waar hulle die mag en die hulp probeer sentraliseer. So ons is regtig dankbaar vir instellings en ander instansies wat ons maatskaplike beroep so ondersteun en laat voortbou. Ons het dan nou gehoor dat ons maatskaplike werkers vul dis 'n onmisbare rol binne in ons samelewing. En die rol en die doen en die late wat hulle elke dag uitvoer, is regtig onmisbaar in Suid-Afrika. Solidariteit Helpende Hand se maatskaplike werkdienste afdeling bestaan uit maatskaplike werkers en uit hulp-maatskaplike werkers. Hulle funksioneer in verskeie streke reg oor die land. Hierdie span maatskaplike werkers word as agente van verandering beskou en hulle word uitgestuur om die hoofdoel van Helpende Hand daarbuiten te gaan uitlewer. En dit is maatskaplik gebaseerde gemeenskapsontwikkeling. Ons maatskaplike werkers is hoopdraers in ons gemeenskap en hulle sê daaglik, hier is my hand, neem dit. Die Hier is my hand tema is ook Helpende Hand se jaar tema vir 2023 en ons getuig hardop, ons gee ons hande na buite, waar is joune? Gee vandag vir ons jou hand en help ons om daadwerklike verskille daar buite te gaan maak. Besoek helpendehand.co.za en maak vandag 'n verskil in jou gemeenskap.